the bridle of a horse in sure control, but can also be used by the enemy to slow you down. He wants to use your past, mistakes, and shortcomings against you so that you can't experience the freedom in Christ. Then it's sometimes necessary to let go and run free like wild horses on open fields and live free without the yoke of bondage. You are watching Wild Horses. Goeiedag en baie hartlik welkom by ons program Wild Horses. Natuurlik die doel van die program waar ons bietjie gesels oor die vrede en die vryheid wat Christus wil hê ek en jy as kind van die Here mee moet hardloop. En ek sê hardloop as gevolg van die feit dat daar binne in jou 'n vuur brand en hierdie is die vuur van die Heilige Gees, maar die vyand kom, hy wil dit by my en jou steel, daarom kom kla jou aan van die verlede, vir my van die verlede en hy probeer ons terughou sodat ons kan stagneer en nie ons volheid in Christus ontdek nie. Iemand wat wel die volheid van Christus ontdek het, sit hier by my in die ateljee, niemand anders as die baie bekende Leo Sonskyn. Baie welkom. Baie dankie dat ek hier so is, pastoor, ek waardeer dit vreeslik. Dis vir my 'n groot voorreg en eer om saam met jou te gesels, die van julle wat nie weet nie, Leo was natuurlik van die finaliste in die kontrak gewees en huidiglik deur Suid-Afrika wat hy nie net sy sangtalent uitleef nie, maar ook daardeur bedien en sy bydra doen tot die koninkryk van Christus. Maar voordat ons by daai gedeelte kom, daar was ook 'n tyd in jou lewe wat jy nie hierdie brandende ervaring van Christus in jou lewe gehad het nie. Ek neem aan dit was nie net in die tyd van die kontrak nie, maar selfs dalk voor dit kon dalk daar geeskaleer het, maar daar was 'n tyd in jou lewe wat jy die Here nie geken het nie en hierdie die vuur van Christus nie in jou gebrand het nie. Vertel ons bietjie en gee ons bietjie agtergrond van daai dis die Leon of die Leo wat ons nou nie ken nie. Ja, so die Leon wat julle nie nou ken nie is 'n Leon wat baie afvallige lewe gelewe het. Ek het in die kerk groot geword, my ma het regtig hulle beste geprobeer en ek het die kinderverhaal weergawe van Jesus geglo. Okay. En dit was 'n baie mooi storie vir my, maar dit was nie 'n realiteit vir my gewees nie. En ek het na skool het ek musiek gaan swat en ek het in die wêreld ingegaan en ek het ek het betrokke geraak in die musiekwêreld wat in sommige dele, ek sê sommige dele, want daar's baie mense wat in die musiekwêreld baie goeie dinge doen, maar in sommige dele baie donker kan wees. En ek het baie verslaaf geraak aan dwelms en in drank en ek het 'n lewe geleef van complete destruction. En die Here het my gelukkig, baie gelukkig gevat. Deur 'n vriend het hy my genooi na 'n kerk toe eendag and I was healed of a 7-year addiction van dwelms en drank en losbandigheid en ek prys die Here daarvoor, ek loof hom daarvoor want ek bid dat elke liewe persoon in hierdie wêreld wat in daai tipe van bondage van addiction is, sal gered word in die naam van Jesus soos wat ek gered was. Dit was 10 minute wat my hele lewe verander het en ek bid daai 10 minute vir julle in die lewe. Ek bid dit vir julle. Ek bid dit dat julle 'n ervaring met Jesus sal hê. En nie net 'n ontmoeting met 'n pastoor of 'n kerk nie, maar 'n ontmoeting met die lewende God Yeshua. Amen. Dat hy julle sal lei na dit toe. Wow. En as ons net bietjie kan teruggaan voordat jy hierdie ervaring en hierdie moment gehad het. In jou 7 jaar van addiction, het jy besef dat jy verlore was? As jy nou regtig gaan terugdink in daai tyd, het jy besef, het daar tye gekom wat jy stil geword het in jou kamer, in jou hotelkamer waar jy was, wat jy besef het jy is verlore, of is dit miskien iets wat jy onbewuslik, jy gaan net aan, jy besef nie eers jy is verkeerd nie. Hoe sal jy dit skryf, as ek amper kan sê, as jy jou kan terugdink in daai tyd? Hoe het jy jouself bevind in daai tyd? Ek dink, as ek 'n mooi omvatting van dit kan vat, sal ek sê, my gees het geweet, maar my vlees het nie. Okay. So ek dink my gees het geweet, ek is verlore, want die gees ken waarheid, maar my vlees het dit definitief nie geweet. Ek dink daar was oomblikke wat ek dit dalk geweet het. Daar was een aand gewees, wat ek 'n vreeslike ontmoeting met donker magte gehad het, as gevolg van dwelms. Ek sê altyd, crystal meth is die vial van demonic activity. Okay. Ek het regtig al scary goed gesien aan die ander kant van daai dwelm.
Maar daar was 'n aand wat ek van my bed af getrek was en ek het persoonlik gedink ek gaan nou eternity gaan spandeer of ewigheid gaan spandeer Ja. waar ook al ek nou heen sou gegaan het wat natuurlik sou hel wees maar die Here het regtig my beskerm ek het nog al my tande ek is gesond ek het nog nie 'n been in my liggaam gebreek nie ek weet nie die Here moes vir my uitgekyk het in daai tydperk en dis goed as wat ek nou besef dat ek daai tyd nie dalk nie besef het of geweet het nie. Maar daar was obviously daar's altyd die regret. Ek het vandag met iemand gepraat oor hoe erg addiction 'n mens aanval, want op pad na die dealer toe, weet jy wat môre kom. Ja, ek hoor Jy weet die seer wat jy môre gaan ervaar, die leegte, die leemte, die feit dat jy nou ry na 'n distraction path toe, maar jy gaan darm so 20 minute se lekker hê. En die duiwel doen dit mos maar, hy sit vir jou 'n sweetie voor jou, maak hom in 'n mooi rappertjie toe. Wow. En hy sit hy die sonde so mooi in die sweetie. En dan as jy aan hom gebyt het, is dit te laat. So daai is my ervaring van daai. En het jy in daai tydperk het jy jouself nou kyk jy terug na 'n tydperk van addiction en vasgevang. Het jy jouself daai tyd gesien as addicted en vasgevang of soos wat jy gesê het in die vlees, besef jy dit nie? Het jy dit in die vlees jouself gesien as addicted of het jy dit net gesien as a way of living? Ek dink die eerste 3 jaar of 4 jaar was moontlik 'n tyd wat ek gedink het I have it under control. Ek hoor dit. Maar ek dink daar het definitief 'n duidelike onderskeiding na so 4 jaar gekom waar ek probeer ophou het, waar my ouers my gevang het, waar mense my probeer help het, waar ek besef het, ek is in die moeilikheid. Ek is in die moeilikheid en ek weet nie om los te kom nie. En ek dink was dit nie vir daai tyd nie, sou dit jou nie gebring het om dan daai uitnodiging na die dienste aanvaar nie, want as jy so aangeleef het, en ek wil amper sê in jou self-righteousness, dat daar is niks fout met my nie. Dit bring my dan by die volgende punt. Dit is van kardinale belang dat ons as mens op 'n punt kom om te besef, maar weet jy wat, dit wat ek doen in vergelyking met die lewe en die standaarde as ek praat nou van 'n ongelowige. As kind van die Here is die woord van die Here ons kompas. Maar die wêreld daar buite kom nie op 'n punt wat hulle dink hulle doen iets verkeerd nie. En jy het op hierdie punt gekom dat jy besef ek het hulp nodig, want as jy nie op daai punt gekom het nie, sou jy nooit daai vraag beantwoord het om daai diens by te woon. Dink jy nie dit is net so belangrik vir ons as kind van die Here om gereeld selfondersoek te doen, om te sê ek het hulp, ek het onderrigting, God het nodig om my te leer, want as ons op daai pel kom ons nie dan op self-righteousness nie, wat distraction is. So die crux van die saak is ek dink definitief ons moet 100%. Ek dink daai tyd het ek nie die woord van God gehad wat my lei nie, maar ek dink wel, omdat ek wel al 'n kind van die Here was, het die Here my het die Here hom na my toe, het hy my na hom toe getrek. Amen, wow. En dit is 'n beseffing wat ek onlangs eers gemaak het. Ek voel 'n mens se testimony is nie ietsie set in stone nie, want jy kan nie die 360 view hê van alles wat gebeur het, wie vir jou gebid het, wie het vir jou geïntercede, wie was daar vir jou in hierdie tydperk om jou genuinely te help deur hierdie, al is dit die geestelike battle wat ons nie van weet in die lig nie. Maar ek glo definitief die Here het my na hom toe getrek. Ewen deur ietsie wat ons dink sien is baie evil, 'n foon, het ek video's gesien van mense soos Cliff Nettle en Charlie Kirk, wat essentially my mind verander het oor die siening van die Here. En want daar was 'n tyd wat ek nie geglo het Jesus het eers bestaan nie, die Satan het so maar toe mense vir my harde evidence gee, toe ek soos van but like we can't even disprove this. Ons kan dit nie. En ek is nogal 'n logiese mens. Ek het nie die gawe van om in die gees te sien nie, so ek moet 100% in faith lewe. Maar 'n mens moet definitief vir mens self ondersoek. Ek ervaar dit in my journey 100%. Jy kom toe by, en ek wil amper sê, voordat ons by daai moment kom wat jy gesê het, wat die vriend jou uitgenooi het, wat jy in 'n diens was, en ons gaan nou by daai gedeelte kom, wat jy regtig die encounter met God gehad, die ontmoeting met God.
Dis so belangrik en ons gaan nou daaroor gesels, maar net voor dit was dit waar jy toe beweeg het van Leon van Sail, waar jy toe nou in Suid-Afrika bekend geword het as Leo Sonskyn, jy het ingeskryf by die kontrak en baie meer bekend geword. Het daai miskien bygedra tot 'n erge vorm van leefstyl vir jou op daai stadium? Het dit vir jou, ek wil amper sê, jou ge-accelerate, of was jy toe alreeds in 'n lewe wat jy vasgevang is, was dit maar net deel van die siklus op daai stadium? Kyk, ek gaan eerlik wees en sê dat ek al begin bietjie probeer, ek het al probeer kalmeer op daai stadium. Okay, Ek het probeer. Alhoewel dit vreeslik moeilik was om uit bondage uit te beweeg sonder die bloed van Jesus. Sure. So dit was 'n gedagte in my dat ek wil rustig raak, maar opportunity het homself die heeltyd present om aan te hou dwelms doen, om aan te hou losbandig te wees. En kyk, ek wou toe, omdat ek in die publieke oog is, wou ek graag nie meer as 'n druggie voorkom nie. Ek wou 'n leen lewe so to speak. Maar gelukkig nie te lank na dit nie, het ek toe die ontmoeting met Jesus gehad, ja. En wat het daar gebeur met daai ontmoeting? Nee, kyk, ek was dronk in 'n kerk. Ek het in 'n kerk ingeloop, nog heeltemal onder die invloed van alkohol. Ek het seker nog soos 'n Shabine geryk. En ek weet nie, ek het die teenwoordigheid van die Here gevoel, en ek het letterlik gevoel hoe die bande en die chains van my afval. En ek kan nie regtig eers veel onthou van die preek nie. Ek dink nie eers die preek het saak gemaak nie. Al wat saak gemaak het is die teenwoordigheid van Jesus. Wat 'n getuienis. En ek dink 100% dat dit kan so vir enigiemand wees. Ek het wel daai oggend vir een of ander rede met 'n hart van luister in daai kerk ingestap. En ek kan onthou, ek het gehuil van die begin van die worship tot die einde van die diens. Was ek broken. Maar dit was die beste tipe, want ek het toe in daai oomblik agtergekom alles wat ek verkeerd doen. Elke liewe ding wat sonde was, hoe ek besig is om my lewe weg te gooi, hoe ek besig is om my talent weg te gooi, hoe ek besig is om wat ek aan my ouers gedoen het op daai stadium, wat ek aan my kind gedoen het, wat ek buite 'n huwelik gekry het, wat ek gedoen het aan my vriende om my familie, my mentors, my hele lewe was 'n shamble. Dit was 'n complete leen. Ek het gedog ek lewe hierdie high life en yes, ek het lekker geld gemaak, maar geld is nie genoeg nie. Geld is nooit genoeg nie. Ja, sien, en Leon, jy het hierdie moment in ervaring en weer eens toe jy nou so getuig, toe besef ek net weer eens die belangrikheid wat daar is met die salwing van die Heilige Gees. Soos wat jy sê, jy kan amper nie eers die boodskap van die pastoor onthou nie. En baie keer as ons, veral in die tyd wat ons leef, is mense so geneig om te luister, het jy hierdie persoon se lering en daai persoon se lering. En dit is goed om te luister en leringe te kry. Absolutely. Maar as die Gees van God daar is, dit is 'n teenwoordigheid wat in kerke, in dienste, in huiscelle moet wees, want dit is die teenwoordigheid. En hier hoor ons in Leon se getuienis dat dit is daai teenwoordigheid wat jou verander het. En iets interessant wat jy ook noem, wat ons in een van ons ander episodes gehad het met Etienne, was die feit dat jy met 'n ontvanklike en 'n oop gees ingekom het. Weet jy kon ingegaan het met 'n kritiese gees, afkraak om te sê, wat doen hierdie mense? En ek bedoel, hierdie band en hierdie kerk, en dis nie wat ek gewoond is nie, en jy kon als gekritiseer het, jy kon dieselfde mens uitgestap het. Maar Leon, jy het iets saam met jou ingevat. Die woord van die Here sê, ek staan by die deur en ek klop. Wie vir my oopmaak? Jy was bereid om oop te maak daai oggend. En hoe belangrik is dit nie vir elke kyker en persoon wat hierna luister, om op 'n punt te kom wat ons net bietjie ons eie ego, ons self-righteousness een kant toe sit en sê, ek het God, ek het iemand nodig in my lewe, en dit is wat jou deurslag was. Want jy kon kritiserend gekyk het na die diens, en jy kon nou uitgestap het. Daai voel ek was deurslaggewend geweest. Daai jou bereidheid om oop te wees dat die Here jou sou verander. Kyk, die lekker ding van die feit dat ek regtig broos was daai oggend. En ek glo, ek sê nie die Here gebruik drank nie, want dit is nie die waarheid nie. Ja. Ek sê maar net die Here het die omstandigheid gebruik om my in my broosheid te kry. Wow. Waar ek is, he met me where I was at.
En doen hy dit nie altyd nie, meet hy jou nie waar jy is nie. Dit is soos Moses by die brandende bos, hy het Moses ontmoet presies waar hy is. En soos wat ek vir pastoor hulle vroeër gesê het, daai Hebreëse woord het, toe sê Moses, here I am. En dit beteken, in die Hebreëse woord sê, dit is hineni. En dit beteken, I am fully present, I am ready, use me as I am. Wow. I am available and willing without conditions. Jo. Hy het dit gebruik waar Abraham dit gesê het in Genesis 22 vers 1 ook. Jakob het dit gesê in Genesis 31 vers 11. Jo. Samuel het dit gesê in 1 Samuel 3 vers 4. En Isaiah het gesê, famously het hy gesê, hineni, send me. En ek dink op baie oomblik, toe Jesus my ontmoet het, en was ek ook in 'n hineni moment gewees. Ek was soos van, Here, al hierdie dinge wat ek gedoen het tot hiertoe, was super unfruitful. Daar moet tog meer wees. Daar moet tog meer wees as net geld, as net meisies, as net drank heeltyd. Want almal dink dit is so super exciting, maar is 'n loop van dieselfde ding. En voordat jy sien, as jy grys by die ouderdom van 20, en ek gebruik nou die lae woord dat mense nou nie offended voel nie, maar as jy nou 50 gesê het, was ek offended. Nee, maar ek bedoel maar nie. Nee, ek hoor jou. En weet, dit is waar. En want sonde bring die dood voor. Is waar. Jy weet, en hoe meer sonde word die koppie raak al hoe voller en voller, en as hy, if you're cut off, you're cut off. Daar het iets interessant ook uit jou getuienis vorendag gekom, wat ek net voel, ek wil net aan dit raak, wat jy ook voorheen getuig het, en selfs by ons gemeente en by ander gemeentes, dat daar het 'n tydperk gekom wat jy vir 'n tydperk, en ek dink amper, ek is onder korreksie, 7 dae wat jy in 'n vas tydperk ingegaan het, sodat jy, ek wil amper sê, dit is so beautiful wat jy nou gesê het, hierdie hineni moment verder gevat het om te sê, maar Here, ek kan nie verder gaan, solank as wat ek nog die bondage en die ties met die wêreld het nie, en toe gaan jy in 'n vas tydperk in. Ja. Hoe dit gebeur, en wat het dit gemotiveer? Absoluut, die gees van die Here het vir my uitgewys dat these type of demons will not leave without prayer and fasting. Sure, dis powerful. En ek weet nie eers presies, ek dink is iewers in Matteus waar dit staan. Maar dit het vir my uitgestaan, en toe sê die Here vir my, now we're gonna get rid of these things. Wow. Nou gaan ek en jy saamspan, en jy gaan bid, en ek gaan die res doen. Wow. Jy gaan vas, en ek gaan die res, toe breek ek my vlees. Maar ek het nie net gevas van kos nie, ek het gevas van sosiale media, ek het gevas en ek het in die woord ingeklim, ek het 'n hongerte vir die woord gekry, al hoe meer, want ek het my self gevul met die woord, in plaas van kos, in plaas van sosiale media, in plaas van om games te speel op my foon, of op die PlayStation. Ek het myself sommer gevas van menslike aktiwiteite, soos om uit te gaan, want ek het in die begin nog saam met vriende uitgegaan, want ek het nie ander vriende gehad nie, en ek het nog baie 'n need gehad vir human interaction. Ja. Gelukkig het ek myself toe ingeskakel by 'n community van discipleship, wat eventually, dit was die groot swaaipunt van discipleship, is super belangrik. Maar ja, vas en gebed is een van die beste tools wat jy kan gebruik om ontslae te raak van bondage, en om net 'n bietjie jou ego te deny ook, want 'n mens, denying the ego is something completely different, is ietsie anders. En Leon, jy is nou, en ons kom amper aan die einde van die program, en net terwille van die kykers, jy is nog steeds in die sangbedryf, en ek dink dit is so belangrik vir jou, net soos van die enige kind van die Here, om so weggesteek te bly onder die bloed van Jesus, waar jy nog steeds in baie omstandighede, nie altyd die omstandighede nie, maar partykeer is dit nog steeds omstandighede, waar die dinge van die wêreld teenwoordig is, en jy sien dit, en dit is om jou, en dat jy moet sterk staan teen dit, maar dit is die negatiewe kant. In die positiewe kant,
bied dit dan ook vir jou 'n platform en 'n plek van getuienis en om die evangelie van Christus uit te dra in jou leefstyl, in jou menswees, die mense wat sien hoe jy nou optree. Bied dit vir jou evangelisasieveld aan. Absolutely. Kan ek 'n voorbeeld van dit Asseblief, gee? yes. Ek was onlangs, ek dink dit was laas naweek by 'n plek in Nigel gewees. En dit is 'n bar 100%. En net om 'n getuienis te lewer, baie mense die afgelope tyd vir my gesê, Leon, like jy kan nie in een voet in die wêreld, een voet in die hemel, in God se koninkryk nie. En ek het baie gestruikel met dit vir 'n rukkie, want ek het hulle geglo. Maar ek het vir die Here gebid om vir my werk te gee. En die Here het nie vir my werk in kerke gegee nie, die Here het my werk gegee in die wêreld. So. En ek vra toe vir die Here, hoekom? En toe gebeur 'n ding nou die dag in Nigel, by 'n plek waar ek gesing het en 'n show gedoen het. Die ou na die show kom na my toe en hy sê nog ietsie wat homself afbreek en ek sê vir hom, my vriend, maar het jy geweet Jesus het jou lief? Wow. En hy breek en hy huil Wow. en hy sê vir my, nou voel ek skuldig en hy sê vir my, jy hoef nie skuldig te voel nie. Wow. Want die Satan wil jou laat skuldig voel. En in daai oomblik toe kry ek my mission Sure. om vir gebreekte mense die gospel te bring. Prys die Here. Want saad saai is up to me, maar Ja. die Here sal water gee. Absoluut. En ek sê nie dat elke persoon is gekol vir die ministry om in bars te gaan wees nie. Ek kan obviously drank weerstaan, want ek is vry van daai bondage af. Ja. As jy moet wegbly van dit af, bly ver weg van dit af. As jy nie dit kan hanteer nie, bly ver weg van dit. Ek is gelukkig, ek het 'n vrou wat agter my staan, wat by elke show is, wat daar is vir my, wat bid vir my, wat Amen. intercede vir my, Amen. 'n gemeente wat intercede vir my. Ek doen nie hierdie op my eie gewin nie, ek doen hierdie met mense wat my liefhet en met die Here wat my op die calling vir dit gesit het. So ja, dat ek nou nie te ver op dit uitdryf nie, want ons hardloop by tyd uit, maar jou calling is nie wat iemand anders vir jou Amen. sê dit is nie. Amen. Jou calling is van Jesus Christus van Yes. Nazareth af. En as jy gekol is om in 'n tronk te gaan werk, dan gaan werk jy in Amen. 'n tronk. Yes. As jy gekol is om in 'n bar te gaan evangelize, dan gaan evangelize jy in 'n bar. Want weet jy wat? Jesus het nie gekom vir die gereddes nie. Amen. Hy het gekom vir die gebrokenes. Yes. En as jy nie jouself 'n hospitaal kan maak vir mense nie, het jy die pad byster. Amen. Beautiful. Ja. Glory. En wat 'n awesome getuienis van die vuur wat nou in jou aangesteek is met daai encounter. En ek glo daar is mense daar buite wat graag wil hê, weet jy wat, bid vir my, dat ek hierdie boldness, hulle kyk na jou, hulle sien hierdie getuienis en sê, weet jy wat, mag my begeerte is dat ek daai selfde vuur en daai ywer en daai roeping het, om ten spyte van omstandighede waar ons bevind, dat ons nie 'n verskoning soek om te sê, Here, maar hierdie is nie die regte plek nie. Enige plek is die regte plek om die woord van Jesus Christus te bring. En as jy wil hê en ingesluit wil wees by die gebed, sal jy saam met ons 'n gebed doen. 100%. Asseblief, dankie. Hemelse Vader, ons kom nou uit in die wonderlike naam van Yeshua. Halleluja. Vader, ons sê vir U dankie. Ons sê vir U dankie vir U teenwoordigheid in hierdie oomblik, Vader. you, Holy Spirit. Vra dat U sal vaardig raak oor ons op hierdie oomblik, Vader, dat ons net instrumente sal wees. Neem my mond nou oor, Vader, dat hierdie gebed van U af sal kom, Vader. Vader, ons roep vandag Hineni. Ons roep dankie, Hineni, Jesus. Vader. I am fully present. Halleluja. I am fully ready. Use me as I am, Father. I am available and willing without condition, Thank you, Vader. Ek spreek dit oor elke hart, Vader, wat hierdie nou sien, Vader. Dankie, Jesus. En elke persoon wat hierdie ook nie sien nie, Vader, spreek ek dit oor hulle, Vader. Jesus. Vader, ons sê vir U dankie dat ons dit kan receive. We declare and decree In the name that of we will be disciples of your word, Father. Heilige Gees, ek vra dat U sal kom werk in harte, Vader, dat U elke persoon se calling sal oplig, Vader, dat heiligmaking nie in wyn sal wees nie, Vader, dat ons op die oomblik die goedjies sal afskep van die goud af, Vader, dat die goud net sal oorbly, Vader, dat die vuur nie in wyn is nie, Vader. The fire is to trial us, Father, to make us stronger, Father. Vader, ek sê vir U dankie
En ek loop in absolute gratitude dat u liefde, wat 'n menigte sondes bedek het, nou sal deurbeweeg, Vader. O Vader, laat die Heilige Gees vuur in ons sal wakker word, Vader. Father, we pray that the fire of heaven will come down and break all bondage and all anxiety and all depression and all addiction in the name of Jesus. We declare it and we decree it. Father, that we will pray for the sick and they will become sound, Father. That we will pray against infirmity, Father. We will pray against any mental disability, Father, because it's a lie from the enemy, and he stands like a lion. He isn't the lion. He stands like a lion. He is a liar. He is a stealer and he is a cheat. Do not believe him. Stand on the word of God. Stand on the rock that is Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. In Jesus' name, I pray and I decree and I declare that you are King. Hallelujah. And we Thank praise you, you and we love you, Jesus, with not only our mouths, but with our actions in Jesus' name. Amen. Amen en amen. Baie dankie, Leon. Dankie dat jy jou getuienis met ons gedeel het. Dankie dat jy die vuur kom aansteek het. Amen. Halleluja. En mag die Here jou ryklik seën in jou bediening en jou roeping en dit wat die Here vir jou Dankie, beplan het. ek waardeer dit. Amen. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Mag jy vandag 'n Hineni moment ervaar het in jou lewe wat jy gesê het, Here, hier's ek, stuur my, gebruik my. Dat hierdie vuur wat aangesteek is ook in jou sal brand om die evangelie van Christus te gaan verkondig. Net soos wat Jesus dan gesê het, net voordat hy opgevaar het, was dit 'n opdrag vir my en jou. Gaan dan uit en verkondig die evangelie en die woord van God aan alle volk, taal en nasie en dat dit tot voordeel van sy koninkryk sal wees. Mag jy die vrede van die Here vir hierdie week en hierdie tydperk ervaar in jou lewe. Totsiens. The bridle of a horse ensure control, but can also be used by the enemy to slow you down. He wants